Welkom by Sarie Kook. Kom ons gaan maak 'n draai in Marokko met 'n doodeenvoudige hoendertagine, min bestanddele en perfek vir Sondagmiddag se middagete. Die geheim van iets wat jy gaar maak in 'n sous soos 'n tagine is eie. Moet nooit die agterpuntjie afsny nie, want dis wanneer die oë brand en die meeste trane gaan rol in die kombuis. Hou altyd jou vingers agter jou mes om te voorkom dat jy nie jou vinger afsny nie, want dit kan 'n morsige affære wees. Ek weet jy sit nou by die huis en sê ek het nie so 'n pot nie. Moenie worry nie. As jy nie so fancy pot soos hierdie het nie, 'n gewone ou kastrol werk net so goed soos hierdie fancy pot. Bietjie olyfolie onder in jou pot en dan ons gekapte eie. Ek hou van 2 knoffelhuisies. Jy kan meer insit as jou familie dit miskien so verkies. As jy lui is, kan jy sommer klaar gekapte knoffel gebruik. Saam met ons eie. Die geheim van 'n tagine is die speserye. Ons begin met vinkel. Die vinkel insit, moet jy altyd bietjie koriander bysit. 'n Paar peeltjies kardemom, 2 teelepels kaneel, so 2 pele sterranys daarbey en dan gedroogde chili flakes. Stamp dit lekker fyn. Speserye dan by ons eie wat besig is om te braai. Volgende ons hoender. Borskant eerste op ons speserymengsel. So draai die hoender om dat hy aan die ander kant ook lekker bruin braai. Dan geblikte tomaties. Nog 'n belangrike Marokkaanse bestanddeel is kekerertjies. Dit is regtig nie nodig om oornag te week en te kook en die skilletjies af te trek nie. Baie makliker uit te blik uit. Bietjie sout en peper. Geblikte appelkose se smaak is regtig suikersoet en saam met hierdie speserye en geure gaan dit fantasties wees. En nou mevrou, kan jy terugsit, ontspan. Die res gaan self gebeur binne in die pot, magical en hemels. Wat ook al die seisoen, ingelegde vrugte is reg om enige tyd te gebruik. Al die heilsaamheid en heerlike smaak word vasgevang die oomblik wat die vrug gepluk en gepak word. En dis wonderlik wat jy alles kan doen met ingelegde vrugte. Haal die meeste uit die maal. Dink skepend. Dink Suid-Afrikaanse ingelegde vrugte. Proe die heilsaamheid enige tyd.